Is ingeskakel op Groot Plaas en op 'n maandag gesels ons 'n bietjie met Dr. Johnny van der Merwe van Agricultural Market Trends oor die nuutste landbou tendense. Johnny, goeiemôre, welkom terug. Goeiemôre Doopie. Ag, lekker om die week so saam met julle te begin. Altyd lekker. Johnny, die nuutste nuus is mielie en sojapryse wat weer bietjie gestyg het hierdie week. Wat presies het daar gebeur? Ja, Doopie, ek dink is goeie nuus vir ons boere. Ek dink daar's baie produsente wat wel met graan in die silo sit en wag bietjie dalk nie verkoop het toe die prys so ruk terug families hier by 4000, 4200 was hy, wat nou bietjie kan ek sê onder druk begin kom het met die prys wat toe amper na 3-4 toe daar rond geval het, maar hy lyk vir oor die afgelope week weer lekker ondersteuning rondom daai vlakke gekry het en toe begin hy weer bietjie draai. Soos ek die laaste keer ook gesê het en ek het by Bultfontein het ook by 'n lekker boeredag gesels met die boere. En my gevoel is wel dat toe ons op daai 3400, 500 merk was, dat baie negatiewe goed toe ingeprys was reeds. En ek dink daar's baie positiewe goed. As iets gaan verander, kan dit moontlik die pryse optrek. Wat ons gesien het, die wisselkoers het wel 'n bietjie verswak, hy het intussen weer 'n bietjie versterk, so hy het hom dalk 'n bietjie opgedruk. En maar plaaslik het ons so een oog op die nuwe seisoen en een oog op die ou seisoen. Maar ek dink nie dis nou wat spotpryse dryf nie. Wat ons nou moet kyk na is die pariteite en wat natuurlik in Amerika aangaan en met die handelsoorlog in China. En die Amerikaanse regering is natuurlik, as ek Engelse woorde gebruik, 'n shutdown, ek is nie seker wat 'n mooi Afrikaanse woord vir dit is nie, maar hulle rapporteer geen syfers op die oomblik nie, en dit gee dalk die Chinese nou 'n bietjie kans om in te koop sonder dat hulle regtig gesien word, laat hulle gekoop word. So daar is 'n vermoede dat hulle moontlik dan nou baie sterker koop. Ons gesien dit het sojapryse en mieliepryse 'n bietjie opgedruk. Ons sien ook nie hulle oeskatting of hulle nuwe opbrengste skattings uit die regering nie, en die verwagting is dat hulle oes dan ook so 'n bietjie kleiner gaan raak met 'n droogte wat hulle wel gehad het. Wat wel vir die week nou moet dophou is die handelsooreenkoms en hoe Amerika en China mekaar gaan onderhandel. President Trump en Xi praat hierdie week met mekaar, maar ek dink as ek so luister na gesprekke, dink ek daar kan dalk iets positiefs uit dit uitkom. Trump het nou weer 'n bietjie druk op Rusland gesit, verdere druk op Rusland gesit met die oorlog, laat die oorlog tot 'n einde kan kom. En terme van aankope, almal wat aankope doen rondom olie by Rusland word dan ook nou sanksies opgeplaas. En ons het gesien Indië het nou 'n bietjie teruggestaan, China het nou wel 'n bietjie teruggestaan. So daai gee vir my ook 'n positiewe sein dat ons meer kan ek sê positiwiteit kan kry. Dit kan weer eens, as ons handelsooreenkoms kan kry, kan dit positief wees vir graanpryse, aangesien dit die aankope natuurlik kan aanhits, maar dan ook, ek dink goudpryse wat dalk so bietjie negatief of af kan beweeg, ons wisselkoers wat dan bietjie kan verswak, weer eens die pariteite weer bietjie opdruk. So ek dink daar is positiewe nuus, maar ons sal moet sien wat nou met hierdie handelsooreenkoms hierdie week gaan gebeur. So Johnny, dan natuurlik kalf en lampryse het ook 'n bietjie gestyg die laaste week van dit ons gesels het. Wat beïnvloed dit? Ja, as ek dalk sommer so by lampryse begin, gewoonlik oor die tyd van die jaar sien ons dan skaap en lampryse wat dan daal. Gewoonlik kyk die hoogtepunt rondom einde September, begin Oktober, en dan begin hy afwaarts beweeg. Ons het dit wel nog nie gesien nie. Ons dink is maar 'n bietjie 'n minder aanbod, en dan back and claw wat dan ook so 'n bietjie oorspoel van die bees af, wat slagpryse vir back and claw dan vir supers of bees dan hoog hou, en dit spoel ook dan 'n bietjie oor, maar ek dink is net minder aanbod op die oomblik. Klein bietjie beter vraag is vergelyking met laas jaar hierdie tyd, maar my gevoel is dat hy moontlik nog bietjie sywaarts kan beweeg vir die res van Oktober, dalk tot middel November, maar dan kan lampryse dalk so 'n bietjie afkom. Daar is redelik lammers op die veld. So as jy dalk 'n geleentheid het om nou bietjie vroeër te verkoop, moet mense dalk probeer doen, want ek dink soos Desember toe gaan vir lam en skaappryse, kan ons dalk bietjie afkom. Skaap kan wel, die A23 prys kan wel bietjie Desember op beweeg, soos almal natuurlik skaapboude en alles vir Kersfees wil koop. En ons moet al begin kyk na Kersfees, dis ons is al redelik naby aan dit nou. My gevoel is back and claw het so bietjie versprei na Vrystaat toe, na Noordwes toe. Dit gaan baie druk op die bedryf sit weer eens. Slagtings bietjie vertraag, superspryse hoog hou, en dit het kalfpryse ook so klein bietjie opgetrek. Superspryse kan wel
ook op 'n hoër vlak bly, ook in Desember dalk bietjie hoër bly, maar kalf kan moontlik in November so klein bietjie daal, maar ek dink nie daar's veel beweging vir die res van die jaar vir kalfpryse nie. So ek dink moenie prys probeer verhandel nie, gaan kyk maar na gewig. Johnny, altyd 'n plesier om met jou te gesels en dan maak ons volgende week weer so. Dis Johnny van der Merwe van Agricultural Market Trends en op maandag gesels ons bietjie oor die nuutste tendense in die landboumarkte. Bly ingeskakel, net hierna gesels ons oor die top 10 van die FNB Sauvignon Blanc kompetisie. Welkom terug op Groot Plaas. So, ons gesels 'n bietjie vandag met Elinda Basson. Sy is die voorsitter van die Sauvignon Blanc Suid-Afrika en ook 'n keldermeester van Steenberg Vineyards. Elinda, goeiemôre en welkom op Groot Plaas. Goeiemôre, môre almal. So lekker, baie interessante goeters. Dis die 19de jaar wat julle nou hierdie kompetisie doen. En wat maak hierdie jaar se top 10 effens anders as enige vorige jare? Ja, ek sal sê, ek dink die kategorie van Sauvignon Blanc en die inskrywings en die diversiteit van die inskrywings is besig om ongelooflik uit te brei en dit is vir ons baie opwindend. Ons het hierdie jaar 167 inskrywings gekry van 98 produsente. Met ander woorde, party ouens skryf sommer meer as een wyn in en dis ongelooflik. Is ongelooflik om die groei van die kategorie en die belangstelling in die kultivar te sien. Nou wanneer 'n mens so baie inskrywings het, is die moeilike vraag altyd, hoe besluit 'n mens op die top 10? Wat was daai kriteria wat seker gemaak het dat julle die regte 10 gekies hierdie jaar? Wel, ek dink wat lekker is dat ons span judges kyk na die totale volume wat ingeskryf is. Hulle begin proe oor 'n paar dae word daar geproe en gestem en gekies en gewoel en gewoeker. En ek dink wat besonder is van die kompetisie is dat die eerste ronde word aangekondig wat die top 20 is en dit gee vir daai top 20 produsente 'n lekker klomp blootstelling. En dan op die finale prysuitdelingsdag word die top 10 aangekondig. Met ander woorde, daar is baie meer blootstelling vir wyne. Daar's nie net een wenner nie, daar's sommer 'n klomp wenners uit verskillende streke uit. So ons het nou 'n bietjie gesels oor die streke, maar vir ons klomp walies hierso bo in Gauteng wat nie die wyne so goed ken nie. Ons hoor van gehoute en ongehoute Sauvignon Blanc. So wat is die verskil tussen die twee? Ja, ek dink dis baie opwindend. In die laaste paar jaar het ons begin sien hoe produsente al hoe meer faaitjies en Franse eikenhoutvate gebruik om hulle Sauvignon Blanc in te verouder. En dit gee vir ons weer eens daai diversiteit waarvoor ek dink Suid-Afrikaanse Sauvignon Blanc besig is om internasionaal en in die plaaslike mark bekend te word. En so dit gehoute wyne gee vir jou 'n bietjie meer verouderingspotensiaal, dit gee vir jou groter mondgevoel en struktuur versus wyne wat nie in hout verouder is nie, maar wat in stainless steel tenke gegis is, wat vir jou varsheid en vrug en jeug gee. En met ander woorde, daar's net nog meer style om van te kies vir die verbruiker. So, jy het nou so 'n bietjie gepraat oor wenners wat uit verskillende streke kom, 3 om presies te wees hierdie jaar. Hoe weerspieël dit die diversiteit wanneer dit kom by Suid-Afrikaanse wyn, spesifiek die Sauvignon Blanc cultivar? Ja, ek dink is baie opwindend vir Sauvignon Blanc. Sauvignon Blanc is 'n verkleurmannetjie, afhangende van waar hy geplant word en waar hy groei en die mikroklimaat waarin hy omring word, gee hy vir jou sekere vrugprofiele en 'n baie groot verskeidenheid van vrugprofiele wat bestaan vir die kultivar en die feit dat dit in so wyd in verskillende streke geplant word in Suid-Afrika beteken weer eens die verbruiker wen. Daar's baie style, daar's baie geurprofiele en so ons is besig om streeksidentiteite te ontwikkel vir die kultivar van Sauvignon Blanc en so die verbruiker kan uitgaan en sy gunsteling gaan kies en miskien is dit in Stellenbosch, miskien is dit in Constantia, miskien is dit Darling of Durbanville, maar ja, dis net iets waaroor ons baie trots is in Suid-Afrika en dit wys vir ons die veelsidigheid van die kultivar hier by ons plaaslik.
Nou wat beteken dit vir die wynmaker spesifiek om as 'n top 10 aangekondig te word? Ons is baie trots. Dit gee jou so 'n bietjie bragging rights in die bedryf en ja, ons is geweldig trots op wat dit beteken vir die verbruiker ook, om te kan sien wat is die handelsmerke daar buite wat beskou word as die leiers in die industrie. En so nee, dis 'n klop op die skouer waarop 'n mens baie trots kan wees. So Volgende jaar probeer jy weer. Hierdie jaar het julle nou gebruik gemaak van 'n Franse beoordelingsplatform. Hoe verander tegnologie die manier waarop julle hierdie wyne dan nou beoordeel elke jaar? Dit is ongelooflik hoe tegnologie 'n hulpmiddel kan wees en hoe meer geoefen 'n mens is as 'n beoordelaar om die tegnologie te gebruik, hoe meer baat 'n mens daarbey en op die ou einde kan jy in 'n baie kort tydjie sonder om tyd te mors kan jy fantastiese proenotas skryf en ons kan sekere style uitmekaar uittrek en profiele pinpoint aan die einde van die proe, as ons net gaan op die notas van ons beoordelaars. So dit is ongelooflik interessant wat se beskrywings 'n mens alles kan kry deur die inligting wat die beoordelaars invoer in die stelsel en wat dan uitskop vir ons aan die einde, behalwe dat die punte baie maklik bymekaar getel kan word en lekker vinnig. So volgende jaar is nou die 20ste jaar van die kompetisie. Is daar ietsie spesiaal wat ons kan verwag vir dan in so vinnige 30 sekondes? Ek hoop so, ja, 20 is 'n grootte, F&B top 10 wat 20 word, maar dis nog bietjie te vroeg om te sê en ietsie uit die mou uit te laat, maar dit sal definitief opwindend wees en ons probeer elke jaar om so bietjie beter te wees as die vorige, so sien uit. Jelena, baie dankie vir jou tyd en dankie dat jy met ons gesels het oor hierdie jaar se Sauvignon Blanc kompetisie. Ons waardeer dit. Dis Jelena Basson, sy is die voorsitter van die Sauvignon Blanc Suid-Afrika en ook keldermeester van Steenberg Vineyards. Dit is dit vir Groot Plaas vir vandag. Ons hoop jy het 'n lekker oggend verder en dan sal ons weer môreoggend lekker vroeg saamkuier.